dit is die nuus om 7 op SABC2. Kom ons rol vir 'n promo. Kyk, kyk hier in die oog. Ek Sebastian Smit, vir Blits-Bulletin. Gauteng. Sebastian, rol jy? Ek wil graag 2. Sebastian, ons rol. Dis die vel dwerg. Ek is 'n spoetjie. Jasper. Hier is ons beste werk nog, bro. Legend, bro. Ek is gereed vir enige iets. Goeiemôre, my sonskyn. Jan Kruiwagen. Dra die blou das. Wat wil jy hê? Met die prode? Sebastian. Yes. Ek soek mense stories, opwinding, yes. Adrenaline. Ja! Hier is 'n kuitjie. Ek moet jou hardloop. Denk jy ek ben gaan nooit aftree? Nee, dude. Hy gaan die werk tot die nag dood gaan. Hy laat hier die werk. Julle ben is dood. Welkom vir Luan, die nuwe gesig van Blits-Bulletin. Luan is 'n suksesvolle entrepreneur en inhoudskepper op sosiale media. Love die kamera, die Panasonic 5000. Vanaand in die Blits-Bulletin. So daai se lig. Mamma, jy hou my terug. Jy hou my altyd terug. Ja nee, kyk, kryk net dat hy wil in mamma se sienetjie. Wie is nou Rein was my maag geweest. Dan was ek nou. Jy hoef nie te sê. Ek gaan net iets sê wat jy nie persoonlik moet vat nie. Jy is nie 'n mooi man nie. En jy het geen talent nie. Ag, wat? Is dit hier met 'n blinde mens praat? Ek sê vir hom, hierso. Ek sê vir hom hierso. Mag jy bestuur? Ek gaan blinde mense nie bestuur nie. So jy's blind en jy het nie versekerings nie. Ek is blind, so wie laat jy gaan vir my versekerings gee? Kyk, ons was tegnies in sy blind spot. Kom, ek wil 'n draai by Woolies gaan maak. En as jy soet is, kan ons die kar wag in die oë kyk terwyl ons wegry met sy fooi. Maar